advice. Ek gaan vir julle die grip wys vandag. Grip is een van die belangrikste dinge in 'n golfswaai en ek wil gaan speel dit, dis dit wat ek anders onthou het. Eerst van alles, sit jou linkerhand op die stok, maak hom toe. Sit jou regterhand oor jou linkerhand, twee pinkies in mekaar. En dan hierdie twee lyntjies moet na jou regter skouer toe wys. Dan het jy.